So, as die ekonomie in 2011 met 3,5% groei, dan het ons gesien die toename in die vlak van produksie is 644,225 miljoen rand. Die vraag is, wat sal die impak hiervan wees op werkloosheid en in diensneming? Nou, wat ons kyk na is dat die arbeidsmag word beraam op ongeveer 20 miljoen mense. Nou, die werkloosheidskoers ongeveer 25%. So om nou uit te werk wat is die hoeveelheid werklooses is natuurlik 25 op 100 maal die 20 miljoen. En dit gee dan vir ons 5 miljoen mense wat werkloos is in Suid-Afrika in 2010. Nou styg die vlak van produksie met 600 644,225 miljoen. Die vraag is hoe beïnvloed dit die hoeveelheid werkloosheid? Nou, wat ons nou doen is om aan te neem dat vir elke 122.000 rand verandering in jou vlak van produksie word een werksgeleentheid geskep. So nou wil ons weet hoeveel werksgeleenthede gaan ons skep in die Suid-Afrikaanse ekonomie as dit die geval is. So in hierdie geval sê ons dan okay, kom ons gebruik die 644,225 miljoen. Deel dit deur die 122.000 rand en dit gee dan vir ons die hoeveelheid werksgeleenthede as 526.434. En dit is dan met die hoeveelheid werksgeleenthede wat geskep word. En soos julle kan sien, dit is maar nie juist beduidend in terme daarvan as jy werk met 'n werklooses van 5 miljoen nie.